pas op vir die treine in Parow, een van Kaapstad se voorstede, want die tydverdryf se wiele moeilik gestop. Ons wil julle inspireer om die vakansie 'n nuwe stokperdjie uit te sniffel. So ver is ek baie my noppies met die keuse. Vir die mans raak mos nooit te groot om met treine te speel nie. Man ja, mans word eintlik nooit groot nie. Dit bly maar 'n speelding vir mense, klein treintjies vir kindertjies, groter treine vir groter mans. En dit hang maar af van waar jy nou in die lewe is. En ek sit nou op die punt waar ek nou van 'n regte trein wil hê. En dis waar ek nou geëindig het met reg met regte trein. Wat presies behels hierdie topwerkie? Dit is passie, passie, passie. Want as jy nie passie en toewyding het nie, sal jy basies nie so dan kan waardig nie. Omdat ons die treine moet van onder af opbou, want die enigste ding wat ons kan koop is die materiaal. En jy moet basies 'n passie hê om hom te kan bou. Jy moet die toerusting hê en jy moet die kennis ook daarvan hê. Maar op die einde van die dag, jou eindresultaat, daai satisfaksie wat jy daar uitput, is ongelooflik. Hulle ry op 'n Hanslet, 'n stoom-engine wat tot in die 1970s in Engeland gebruik is. Die engines word sedert 1864 deur die Britse Hanslet Engine Company gemaak. Die Western Cape Live Steamers bestaan sedert 1980 en het vandag meer as 90 lede. Jan Versaghi is 28 jaar lid en sê sy 15F se grootbroers is tussen 1938 en 39 in Duitsland gebou. 250 van die treine is op ons hooflyne gebruik om passasiers en goedere te vervoer. Ons praat nou nog heel oggend van treintjies, maar hier is 'n reuse lokomotief. Ja, hy's groot. Dit is 'n 15F Suid-Afrikaanse lokomotief. Nou ja, en hy weeg so 350 kg hierdie knap. En hierdie kolewa is ook tamelik 'n gewiggie. Hy vat 46 liter water. En ek het al getrek met hom 27 groot mense en myself by. En so is het tamelik sterk. En dit was nogal lekker geweest, dan moet je horen hoe praat hy. En die locomotief het mij 13 jaar gevat om klaar te maken. Lekker zweet en harde werk. Mijn pa was ook een machinist geweest. En hij heeft ook diezelfde locomotieven bedrijf. En zijn bijnaam was Opelli. Ik heb toen goed gedacht om hem te doop als Opelli. Hierdie locomotief klinkt me naar rechte werk, Esel. Hierdie dame lijkt een beetje meer deftig. Oké, Dieter, hierdie ene is een replica van die een wat op die Kaapstasie op die oomblik staan. Dit was die eerste locomotief wat gery het van Kaapstad tot in Wellington. En dit het nie Ridley 7 jaar gevat om hierdie replika te voltooi. Dis hoe sy gery het in werklikheid. En hier is die een waar hom toe op die Kaapstasie permanent geplaas het. Right. En sy naam is Blackie, al is hy groen. Behalwe vir die stoom sien ek julle bou ook elektriese en diesel lokomotiewe. Ja, ons maak nie diesel, dit is 'n diesel wat ons een van gemaak het om ons 'n bietjie uit te help. Al die dag as ons vashaak, almal se lokomotiewe is nie partykeer 100% nie, dan soek ons om te trek. Hy het 'n 5 pere krag diesel engine in en hy kan nogal tamelike vrag trek as hy moet. En dan het ons die elektriese lokomotief. Hy het 2 motorbatterye in en 2 ou generators wat ons toe omgeskakel het in motors in. En hy kan ook tamelik trek as hy moet, maar nie so baie soos hierdie klasman nie. Ja, Dieter, dis nou modelle wat klaar gebou is. Kom, ek gaan wys jou ene wat nou regtig besig is om te bou. Die vereniging se spoorlyne is sedert 1997 hier by die Grendel Sportkompleks en is soos 'n klubhuis en werkswinkel deur lede self gebou. Daar is sowat 11 klubs reg oor die land en die meeste het al eie spoortjies waarop die treine kan ry. Daar is byvoorbeeld lyne in Bloemfontein, Pietermaritzburg, Pretoria en Johannesburg. So 'n trein kos maklik tussen R15,000 en R20,000 om te bou. Maar gelukkig, sê Percy, word die uitgawe oor 'n lang tyd versprei, omdat dit so lank neem om een klaar te maak. Dit lyk al soos 'n lokomotief. Hoe ver is hy van klaar af? Wel, hierdie trein is basies nou so 35% klaar. Dit gaan nog seker omtrent so 1.5 jaar wees. Ek is nou al besig aan hom vir 1.5 jaar en dit is basies 'n replika van die oorspronklike trein. Hierdie is 'n J-tank en hy is op 1/12 skaal en hulle gebruik byvoorbeeld nou nog steeds hierdie treine op die myne in Johannesburg. Daggafontein is onder andere een van waar hulle een van die treine gebruik het tot nog so rukkie terug. Dieter, hierdie is die oorspronklike plan van die J-tank waarop jy nou leun. Gaan ek maar liewer my arm afhaal. Wel, julle kry dit beslis reg om daai besonderse oorspronklike detail vas te vang.
Jy sien wat ons gebruik? Ons gebruik volskaalse planne. En dan moet ons dit nou basis verwerk, want alles is in imperial mates, en dan verwerk ons eerst na 1/12 toe, en dan vat ons dit nou met metrieke stelsels toe. En vandaar dan machineer ons nou die verskillende parte, want jy moet tenminste 'n draaibank en 'n freesmachine, waarop jy al hierdie parte kan vervaardig. En natuurlik, dit moet precies gemaakt word, omdat dit 1/12 skaal is. So enige afwijking van dit, dan gaan hy nie reg functioneer nie. As ek vir jou een voorbeeld kan gee, hierdie is nou die seiergedeelte dat ons nou moet maak. Ek het dit van hout gemaakt en dit ingestuur, en dan word het gegiet van gietyster. Daar vandaan af moet ons dan die ding vervaardig op ons eie, op ons machinerie wat ons nou thuis het. En alles word van planne afgemaak. Dit is nou een komponent van die trein. Hierdie is nou vol grootte getekend. Ons gebruik so om en by 70 van die planne waaruit ons werk om ons treintjies te kan voltooi. En dis komt hierder as jy nou werkelijk vat die hoeveelheid tyd wat ons spandeer om die goed te vervaardig en die passie. Jy begin naderend een band bou met jou speelding. Want dit klink vir my alles baie ingewikkeld. Ek verkies om sommer net op die trein te ry. Wel, Dieter, ek glo, daar is iemand buitenkant wat jou weer sal saam met jou wil gaan ry. Hier is vir jou hoed. Ek gaan ry maar lekker vir die rest van die dag. Elke eerste saterdag van die maand kan Jan Publiek kom ry. 'N kaartjie teen 'n hele R3 sal jou een keer om die 700 meter spoor en twee keer om die 300 meter inneem. Die treintjies beweeg teen ongeveer 8 km per uur. Ek het vandag interessantste stories oor die treine gehoor. Waarvoor is hierdie een oorspronklik gebruik? Hierdie is wat ons noem 'n handslid. Is 'n replika van die regte engine wat gebruik was in die steengroewe in Engeland. Hulle was gebruik geweest om die grysklip aan te ry. En dan ook gebruik om vir rangeerwerkies in die werwe. Daar is 'n paar vorms van hulle, party van hulle het langskoorsene, party het kortskoorsene, party het 'n kapie soos hierdie, en party is sonder die kap. Dan het hulle sommer die wat sonder die kapie het, en die kortskoorsene het hulle sommer binne in die fabriek ingeruim met hom. Dan is hy nou baie laer gewees as die een met langskoorsene. Dit is maar meer gegaan, dat die rook nie in die drywer se gesig moet gaan nie. En die naam, hoe het jy besluit op Klein Sam? My pa het in 1948 van Beaufort West verhuis as treindrywer. En sy naam is Stanley, maar hulle het hom Stan genoem. Hulle verkeerd gehoor, en partij van die mense het vir hom sê, Sam. Hy is nou al 25 jaar op pensioen, sy naam is nou nog Sam in spoorwegkringe. En dis naam genoem. Wel, ek is gereed, ek het my pet op. Hoe lang kan Klein Sam vat voordat hy gereed is vir 'n spin? Nee, dit sal hom nie lang vat. Dit is so plus minus 5 minute. Ek is nou juist bezig met die nagaan proses. Dit is baie belangrik om te kyk dat daar genoeg water in die ketel is. Dan moet ons hom natuurlik olie, vir die smering vir die aste en die goed. En dan uit sy eie pompie voor. Wat hy ook wat olie voorsien aan die cilinders. Ons moet seker maak dat dit vol olie is. En dan kan ek vuur maak, ons vat houtskool, ons week het in paraffien, ons gooi dit in die vuurkas, ons steek het brand, en dan help ons ons 'n bietjie met lig aan, en dan na 'n paar minute gooi die steenkool op en dan is hy reg. Ok Dieter, jare werk is verby, ons kan hom as hy maak, ons kan 'n draaitjie gaan ry. Nou ja Dieter, ons is baie trots op ons spooruitleg hierso, wat ons self op mekaar gesit het. Soos jy kan sien, is hier drie verskillende klasse spoor. Ons het vier spore waar normaalweg nie twee is. Ons drie verskillende skale wat loop hierso. Onder andere 3,5 duim, 5 duim en dan 7¼ duim. Ons beweeg nou nie helemaal teen die spoed van lig nie. Maar watter veiligheidsmaatreëls moet mens in ag neem? Ons het 'n heel paar veiligheidsmaatreëls. Onder andere ons moet dit uitpasseer met 'n lisensie hê. En dan, jy moet een veilige volgafstand volg. En dan die ketels van die indikies word gereeld getoets. Eenmaal in 4 jaar moet hulle getoets word of gesertificeer word. En dan moet ons maar so gereeld terugkijk en kijk naar die passagiers hulle gedra. En dan daarvan af geniet het maliepad. Sokperkies wat moeite en tyd verg, is dikwels die waar die meeste vreugde verskaf. So raak hierdie vakantie betrokke by iets wat jou hart vinniger laat klop. Een keer per jaar kom al die klubs in die land by mekaar met hulle treine. Volgende jaar se byeenkoms heet die Steam Meet en vind plaas op 16 en 17 April hier by die Grendel Sportkompleks. Sien jou dan daar. Kom binne gaan saam.